Wanneer die getalle by mekaar moet tel, so sê nou maar jy word gegee 123 plus 321, iets soos daardie byvoorbeeld, en jy moet dit vertikaal doen, dan moet jy altyd begin deur vir jouself die kolomme te definieer waarbinne jy werk. Nou, 'n goeie manier om dit te doen is deur jou liniaal te vat met 'n potlood en vir jou sulke vertikale lyne te trek en dan jou plekwaardes te gaan neerskryf, soos 1, 10, 100, duisende ensovoorts, sodat jy binne in daardie plekwaardes bly. En dan skryf jy nou maar die getalle net doodeenvoudig neer waarmee jy gaan werk. Soos hier sal dit nou wees 123 plus 321 en dan trek jy 'n streep en dan tel jy net van bo tot onder in elke kolom op. Maar onthou net jy begin aan die regterkant. So jy begin by die ene kolom en dan as daar 'n antwoord is wat meer as 10 is of uiteindelik wat meer as 9 is. Met ander woorde, jy tel twee getalle bymekaar en nou kry jy 'n antwoord wat argumentsgetal 'n dubbelsyfer getal is, soos 10 of 12 of 14 of wat ook al, dan skryf jy die ene getal in die ene kolom neer en jy dra die 10e getal oor na die volgende kolom toe. En jy skryf daar en dan tel jy hom ook by. En as jy weer 'n antwoord daar gaan kry wat groter is as 9, dan word dit 'n dubbelsyfer getal, dan skryf jy weer eens net die syfer in die ene kolom van daardie getal daar neer en dra die volgende die getal in die 10de kolom oor na die 100de kolom toe. En so herhaal jy nou die hele tyd die proses. En jy skryf net elke keer die antwoord van die optelsom neer. As jy gevra word om af te trek, so kom ons sê ons draai daardie twee getalle nou maar net om, 321 minus 123, dan gaan jy weer eens in kolomme werk. So jy gaan nog steeds vir jou die vertikale lyne trek, waarbinne jy gaan werk, jy gaan nog steeds jou plekwaardes neerskryf, jy gaan nog steeds die getalle neerskryf binne in die kolomme soos wat hulle hoort. Al wat nou gebeur is, wanneer jy aftrek en jy kan nie aftrek nie, soos byvoorbeeld in daardie eerste kolom, dan gaan leen jy by die getal in die linkerkantste kolom. En as jy daar weer moet leen, dan gaan jy weer 'n keer na die volgende kolom toe aan die linkerkant en jy gaan leen elke keer 1, sodat die getal wat jy dan nou daar het, waarmee jy moet vertikaal aftrek, groot genoeg is om die aftrekking mee te kan doen.